Nond sê maters. Bou jy al iemand seer maak wat jou seer gemaak het? Toe jou boetie jou pop se kop afgebreek het, het jy dalk sy karretjie platgetrap? 'n Mens noem dit om wraak te neem. Kom ons gaan luister wat ons vanaand by Appeltjie die meisie hieroor kan leer. Appeltjie die meisie sit en bewe in Simons se baadjiesak, daar tussen die rotse en bosse in die kloof by Etam onder in die leegte is 'n hele weermag Filistyne wat gekom het om Samson te vang. Vandag is dit neusie verby met hulle. Hy kan nie glo hoe hulle tot hier gekom het nie. Samson se verloofde het hom ons lelik in die rug gesteek deur die geheim van sy raaisel aan sy vriende bekend te maak. Samson het daarom 30 Filistyne doodgeslaan om sy weddenskap te betaal. En toe Dikmond en sy ouers se huis gaan sit Uiteindelik het sy woede bedaar en hy het besluit om weer by sy verloofde te gaan kuier. Hy was nog lief vir haar al het sy hom so kwaad gemaak en hy wou steeds met haar terug. Samson het egter sy kans verbeur want sy verloofde het toe sommer met sy strooionker getrek. Samson wou niks daarvan weet om met haar jonger suster te trou nie en hy het besluit om wraak te neem op die Filistyne. Opokkie het omtrend rond en bond geskit daar in Simpson se baadjiesak terwyl die lawwe man sy bene stompies gehardloop het om 300 jakkalsse gevang te kry. Hy het die arme diere aan mekaar vasgebind aan lesterte met 'n brandende fakkel tussen elke paar en hulle tussen die Filistyne se gesaides ingejaag. Die vure het verda aan een gewoed. En die rook het nog baie lank in die lug gehang nadat amper al die oesde in daardie gebied vernietig is. Maar soos dit met hierdie dinge werk, moes die Filistyne hulle weer op Samson wreek. Daarom brand hulle die huis van Samson se aanstaande af met die hele gesin binne-in. En so het bloed om bloed begin roep. Samson het onder die Filistyne ingevaar en met sy kaalhande 'n hele klomp, 'n hele hoop van hulle doodgeslaan. Jewa skielik het die gevolge van sy dade egter tot Samson begin deurdring. As die Filistyne dit aan hulle eie mense kan doen, wat sal hulle aan Samson se familie doen? Daarom het hy nie teruggekeer huis toe nie, maar daar in die rotskloof van Etam gaan wegkruip totdat die storm 'n bietjie bedaar. So 'n storm kan egter ongelukkig nie sommer net so bedaar nie. Die Filistyne het gesien in watter rigting Sims ontvlug, daarom trek 'n hele weermag van hulle op om hom gevange te neem. Hy moet betaal vir al die skade wat hy hulle aangedoen het. Sims se volksgenote in Juda kan egter nie verstaan waarom die Filistyne eweslik opruk na hulle land nie. Hulle het tog hulle belastings aan die Filistyne betaal, hulle is nie moeilikheidmakers nie. Daarom stuur hulle 'n afvaardiging na die Filistyne om te hoor wat die rede vir hierdie opmars is. Die Filistyne dring daarop aan dat die mense van Juda Simson aan hulle oorlewer. Apokee, saam met Simson, daar uit die kloof, hierdie hele bataljie gesit en dophou. Hy is tog te bly toe 3000 van die Judeers in die rotskloof begin opklim na Simson toe. Nou sal Simson darm nie alleen teen die Filistyne hoef te beklei nie. Hulle kom sekerlik om saam met Simson 'n plan te maak hoe hulle die vyand gaan aanval en oorwin. Dit is regter glad hierdie geval nie. Appokkie kan sy eie ore nie glo nie. Die leier van die afvaardiging sê ewe formeel vir Simpson. Het jy vergeet dat die Filistyne oor ons heersmeenieer Simpson? Waarom kan ons staan en maak jy al hierdie moeilikheid vir ons? Ons gaan jou nou vasbind en aan die Filistyne oorlewer. Want dit is beter dat jy alleen sterwe as dat ons almal deur die vyand aangeval word. Deses is omtrent 'n dag vol verrassings, want die opvleende Simson hou homself so mak soos 'n lammetjie toe die Judeers hom bind en na die Filistyne lei. Die Filistyne juig en raas terwyl die Judeers terugkeer na hulle stad. Skare sel hulle effter oor die laaste heuwel verdwyn of Simson ruk die dik toue van sy hande af en Appokie moet klou vir al wat hy werd is om nie uit Simson se sak te val nie. Simson tel die kakebeen van 'n donkie op wat daar naby lê en hy begin links en regs onder die Filistyne te slaan. Teen die tyd dat die Filistyne vlug, het Simson 'n duisend van hulle doodgeslaan. Simson is baie in sy noppies met die groot slag wat hy geslaan het. Daarom maak hy op die plek 'n ruimpie op. 'n Esel kakebeen net ek alleen en 'n duisend man is daarmee heen, sê hy ewe trots. Simson, Simson, dink appeltjie. Wanneer gaan jy tog leer dat jy ook maar net 'n donkie kakebeen in God se hand is? Maters, die Bybel leer ons dat die wraak aan God behoort. Dit is nie ons plek om mense te probeer terugkry wat ons seer gemaak het nie. Sê vir die Here dankie dat hy uiteindelik regverdig sal oordeel oor almal. Maar sê veral ook vir hom dankie dat ons oordeel hier sy seën gedra is aan die kruis soete drome en lekker slaap